As jou Facebookblad 'n TV-program was, watter een sou dit wees? 'n Reality show, DIY, inspirasie, opvoeding of dalk 'n komedie? Die waarheid is, mense besluit binne 3 sekondes of hulle langer by jou gaan kuier of hulle gaan beweeg. In hierdie video wys ek jou hoe jy daardie eerste indruk 'n positiewe ene kan maak en hoe jy jou blad kan omskep in iets wat mense nuuskierig maak om meer te sien. My naam is Helena Swarts van Slim Bemarking en ek help Afrikaanse entrepreneurs soos jy om Facebook bemarking maklik, prakties en effektief te doen. In elke video wys ek jou 'n eenvoudige strategie wat jy vandag kan toepas. Meeste mense stel hulle blad korrek op volgens Facebook se voorskrifte, maar hulle gaan kyk dit nooit deur die oë van hulle teikengehoor nie. En dit is tog hierdie mense wat jy eintlik op jou blad wil hê. En dit beteken jy verloor mense nog voor jy hulle eerste kans gegee het om 'n indruk te maak. Jou blad is jou winkelvenster. As dit vaag en oninteressant is, blaai mense verby. Selfs Facebook en Google kyk na wat jy op jou blad sê om te besluit of jy sigbaar is of nie. Met ander woorde, as jou blad nie reg saamgestel is nie, saboteer jy jou eie bereik. Hier is 5 punte waarna jy kan gaan kyk om ietsie ekstra aan jou blad te doen. Nommer 1 is jou dekfoto. Onthou, dis 'n groot spasie, jou real estate op Facebook. Sorg dat dit jou kliënt se probleem duidelik aanspreek, sowel as jou oplossing. Nommer 2 is jou profielfoto. Mense koop van mense. Gebruik 'n vriendelike, professionele foto. Pas op vir 'n logo wat dalk koud of afsydig kan lyk. Die kort intro onder die dekfoto. Hier wil jy regtig jou kliënt se taal gebruik, sodat hy dadelik kan verstaan, weet jy wat, die persoon verstaan waar ek is. Dan is ons by jou kontakknoppie. Nou jou kontakknoppie klink so eenvoudig, maar baie mense vergeet om dit aan te sit en dan sukkel mense om jou te kontak. Nommer 5 is jou skakels. Skakels, as jy 'n nuwe besigheid is, dan het jy dalk nie baie skakels nie. Maar skakels na al die ander plekke op die internet waar jy jou besigheid gelys het, is belangrik om 'n autoriteit te vorm. Kom ek vertel vir julle 'n storie. In my Facebookgroep het ek gesê, ouens, plaas julle dekfoto's, dan kan ander mense daarop kommentaar lewer. Nou hier is een kommentaar. Ek hou van hierdie blad met die foto's. Ek is nuuskierig om te sien wat nog aangaan. As al hierdie lekkernye gebak word, wat anders is daar? Sien jy wat gebeur? Dekfoto het nuuskierigheid uitgelok. Dit hou mense langer op jou blad. Dit is presies wat jy wil hê. As jy wil weet of jou blad mense lok of afskrik, klik blad hieronder. Ek stuur vir jou 'n kort gidsie wat jou wys presies hoe mense jou besigheid in die eerste 3 sekondes ervaar. En dis die vinnigste manier om jou blad te kry van na wow.